Hallo Danel. Hallo Mila. Hoe gaan dit met jou? Het gaan goed met jou. Ook goed, dankie. Baie welkom hier by Lig en Herlewing, by ons programmetjie. En dis was 'n baie groot voorreg om jou hier te hê. En jy gaan vandag vir ons 'n bietjie vrae antwoord, nê? Dis doodreg met my. So, Danelie sê vir my, wat se graad is jy? Graad 9. Graad 9, so 'n volle 15. Ja. Ken jy die Taylor Swift liedjie, When You're 15? Nee, ek ken hom nie. Ek het verklap ek my ouderdom. Okay, en wat is jou gunsteling vak? Wiskunde. Wiskunde, hoekom wiskunde? Ek weet nie, ek hou daarvan, dis vir my lekker. Ek geniet dit, maar soms is dit bietjie moeilik, dan is ek nie so mal daaroor nie, maar ek hou van wiskunde. Hoorie Danel, en hoe lank kom jy al jeug toe? Bietjie meer as 'n jaar as ek reg is. So en, om by jaar. Ekskuus, ek val jou in die rede, maar wat is jou gunsteling jeug oomblik nog so ver? Ek sal moet dink daaroor. Ek dink braaiaande. Braaiaande, omdat mens bietjie sosialiseer ja. of okay, cool. Net bietjie kuier saam met die mense daar. Danel, wat is die beste les wat jou ma en pa jou al geleer het in hierdie lewe? Moenie in die vuur spring saam met jou maatjies nie. Is dit? Ja. Cool, so moenie net saam met die stroom gaan nie. En wat is jou gunsteling Bybelvers? Soos as jy 'n Bybelvers vir iemand kon gee, wat sou jy vir hulle gee? Spreuke 16 vers 9. En wat staan in Spreuke 16 vers 9? Ons het een keer by die jeug sulke briefies gekry met hom op en ek het hom vir so lank agter my foon gehad. Dis amper ek is nie heeltemal seker wat sy nie, maar dis jou rol weg. Wat volg jou eie hart en laat die Here jou lei, amper iets in daai konteks. Okay, cool, dis cool. En voel dit vir jou partykeer of dit moeilik is om mense hart soos te volg en mense wil dalk eerder jou kop of soos jy sê soos saam met vriende gaan? Ja, of... dit is soms moeilik, groepsdruk en so, maar volg maar net jou ou hart en glo in die Here. Baie cool. En wat is iets wat die Here onlangs vir jou in jou lewe gedoen het? Ek gaan bietjie moet dink oor daai een, maar help met stres en so. Met die vraestelle en eksamen. Ja, want jy is nou in jou eksamentyd. Ja, so dit help nogals om net bietjie Bybel te lees as jy stres of so. Danelie, wat is jou gunsteling chocolate? 'N crunchie by die Snoopy. Hoekom is 'n crunchie by die Snoopy, die Snoopy van alle plekke jou gunsteling chocolate? Nee, die Snoopy se chocolate is net gewoonlik lekkerder as die winkels. Mens kort mos altyd 'n Snoopy chocolate om mens deur die dag te kry. Hoorie nou, vertel my bietjie, wat is die kosbaarste les wat jy al by jou vriendinne geleer het? Moenie jou vriendinne sommer net weggooi vir iemand nie. Jou vriendinne was altyd eerste daar. Oké, okay, dis 'n baie cool tip. Meisies partykeer dan knip 'n ou mos net vir jou oog en dan sê soos, maar jou vriendinne is daar. Ja, en hulle is die belangrikste. Dis baie cool. Wat 'n statement. En sê my bietjie, wie is jou gunsteling Bybelkarakter behalwe Jesus? Obviously is Jesus ons almal se gunsteling Bybelpersoon. Mense moet dalk sê karakter nie, want hulle is regtig, maar soos wie staan vir jou uit in die Bybel en hoekom? Ek weet nie, daai een is bietjie moeilik. Ek dink ek gaan bietjie moet dink oor daai een. Okay, kom ek laat jou bietjie dink, dan neem ek gou Janet se kat af. Hallo Katie. Wat is dit met die jeug en katte? Hier is oral katte. Daar was in Janey se interview ook 'n kat. Okay, het jy al gedink? Ek weet nie. Dis 'n moeilike een. Daar's so baie karakters waarvan ek hou. Hulle almal staan uit want hulle almal het 'n goeie daar's sommige wat nie goeie rolle gehad het nie en ander het baie goeie rolle gespeel. Okay, wel wie is iemand wat jy soos gedink het dalk baie groot fout gemaak? Wat jy soos moenie net soos daai persoon wees nie? Mila, jy vra my vas hierso. Wie is jou gunsteling akteur of aktrise? Daai is 'n rare vas. Ek weet nie, ek hou van ek moet dink oor daai een. Maybe wat sy naam? Robert Downey Jr. Hey, Iron Man. Ja. Ek hou ook van Iron Man. Hoorie, Danel, jy het net nou toe praat ek en jy oor die gunsteling karakter. Toe sê as jy nou kon sê, dit sou eerder Daniel gewees het wat in die leeukuil was. So wat staan vir jou uit oor Daniel se storie? Daniel, hy was braaf. Hy was braaf.
Ja, en hy, dis so cool, want Daniel stem ooreen met wat jy net nou gesê het, soos jou ma en pa se kosbaarste les, is Daniel het nie agter sy vriende, wel, sy vriende was ook cool, maar ek bedoel, Daniel het nie saam met die groep gegaan nie. Ja. So ek dink, dis wat nogals cool is van wat jy gesê het oor Daniel en oor jou les net. Nou, een laaste twee vrae is, waaroor stres jy vir die eksamen, soos vir watse vak kan ons vir jou bid? Afrikaans. Hoekom Afrikaans? Want allemaal sê altyd is jou huistaal, maar dit is bietjie leerwerk Afrikaans. Okay, cool. En dan die laaste ding is, as jy vir mense daar buite ietsie kon sê, soos ietsie, een woord of een bemoediging kon gee, wat sou jy graag vir hulle wou sê? Moet nooit opgee nie. Volg altyd jou drome en ja, bid net oor iets en dit sal waar word. As dit vir jou bedoel is, sal dit waar word. Dis baie, baie cool. As dit in die Here se wil is, dan, soos jy sê, soos as dit vir jou bedoel is. Dankie, Danel. Dankie dat jy my ou slagofferkie was. Is dit plesier. En Danel is een van ons getroue jeugbywoners en ons is so, so lief vir haar en sy is vir ons so kosbaar. Dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Goeiedag. Wonderlik om weer saam met u te kuier. Die Here het regtig op my hart gelê met 'n spesiale boodskap vir vandag. En dis die Vaderhart. God die Vader wat ons met sy hele wese liefhet. En as u my verlewensverhaal ken, sal u besef dat die wêreldse liefde is regtig heeltemal anders as God die Vader se liefde. Ek is gebore in Uitenhage in 1963 in 'n klein huis in Unielane, 'n spoorweghuisie. My moeder en vader was 7 jaar getroud en hulle kon nie swanger raak nie. So my geboorte was werklik 'n wonderwerk. En tot in 1964 het my pa nog gedink ek is sy kind, maar iemand het 'n leuen in sy oor kom fluister. En van daardie dag af was my pa heeltemal anders teenoor my. En vir baie jare het hy hierdie leuen geglo tot die dag van sy dood in 2002. En dit het my ma se lewe verander en my grootword jare het dit totaal verwoes. Weet jy wat gebeur? Wanneer iemand 'n leuen vertel rondom jou en jou hele lewe hang af van daardie leuen. My pa het geglo dat ek nie sy kind is nie. Hy het geglo dat my moeder iewers 'n verhouding met iemand gehad het. Maar dit was nie die waarheid nie. Maar hy het dit geglo, hy het dit vasgeglo. En ek, toe dag toe ek in 1994 tot bekering gekom het, in 'n ware wedergeboorte bekering, was ek verskriklik bang vir die Vader. Och, ek was lief vir Jesus en die Heilige Gees, ek was totaal verslaaf aan die Heilige Gees. En ek kon identifiseer, want ek het 'n broer gehad, aan wie ek baie naby was. In 2002 het hulle besluit om te immigreer na Nieu-Seeland toe en ek het hom nooit weer daarna gesien nie. Maar weet jy, die Vader was vir my 'n skrikwekkende mens. My pa kon nooit vir my sê dat hy vir my lief is nie. Hy kon my nie vashou nie. Hy kon nie vir my kyk nie. Want sy woorde was, wanneer ek in sy teenwoordigheid was, is, jy is hier om my lewe te kom versuur. En so het die mens in 'n liefdelose huis groot geword. My ma het probeer kompenseer, sy was 'n geweldige streng vrou. U weet, die vrouens wat deur die boereoorlog gekom het, hulle is streng mense. Vandag is ek amper 60 jaar oud. En totaal vry van daardie seer kry. Maar daar's mense daar buite wat deur dieselfde omstandighede as ek groot geword het. 'N Vader wat gesê het dat hulle nooit ooit vir hulle lief was nie. Wat nie met hulle kon praat nie. Wat elke keer wanneer hy na jou kyk, is sy oë kwaad. Maar u weet wat 'n wonderwerk het God kom doen. In 1964 skryf my pa, ek ontdek dit na sy dood. Skryf my pa 'n brief aan my moeder. Toe hy was op 'n kursus gewees om 'n brandweerman te word. En dit het vir my die bevryding gegee wat ek gesoek het in verskriklike baie lang jare. En hy skryf vir haar die volgende woorde.
Hy sê, skat, ek wens die tyd wil nou gauw verby gaan. Sê toch vir Koekoes, dit was my bynaam. Koekoes, wat het hulle my genoem van dat ek klein was. Sê toch vir Koekoes groete. En sê vir haar, haar pa is een van die de mooie dae weer by die huis. Dan kan ek en mama en sy weer lekker speel. Nogtans skryf hy nie in sy brief dat hy vir my lief is nie. Sê toch groete. Hoe sê mens groete vir 'n eenjarige? Jy kan ons nie vir iemand sê, papa stuur groete nie. Nee, jy moet sê, papa is lief vir jou. Maar daar die woorde het vir my vrygemaak. Dit het gesê, iewers in sy lewe het hy toch omgegee. Wou hy toch met my gespeel het, alhoewel hy dit nooit gedoen het nie. En ek wil jou vandag bemoedig, op 'n vrouwekamp 1 jaar lang, lang gelede, het die Here my kom vrymaak van daardie eina. En ek wil vir jou lees, uit Psalm 139, Jy was belangrik vir die vaderhart. Hy het 'n boek oor jou geskryf. Hy het sê, hy het jou lewensdae het hy kom opskryf. Hy weet van jou ingang en hy weet van jou uitgang. En al is jou lewe hard, al het jy hard groot geword, al het jy sonder liefde groot geword, is die Here vir jou lief. Is Jesus vir jou lief? Kan die Heilige Gees jou lei om die liefde van die Vader te kom ervaar? Ek gaan vir ons lees. En dis my die wonderlikste psalm. Dit het vir my soveel deure oopgemaak, soveel genesing gebring. Want weet jy wat gebeur wanneer 'n vader, 'n moeder, hard behandel, omdat hy gedink het, sy was ontrou? Onthou, dit was vir haar ook swaar. En daarom kon sy ons regtig verskriklik streng behandel. Kyk, sy het vir ons gevoeter hoor, ons kon nie uit die lyn uit trap nie, jy het nie 'n keuse gehad nie. Ja, as sy gesê het, dit is so, dan is dit so, of dit pink, pers of geel was, jy het nie 'n keuse gehad nie. Ons het nie in 'n vreselike godsdienstige huis groot geword nie. Ek kan nie onthou dat ek ooit my pa in die kerk gesien het nie, nooit. Ek dink hy was daar met my troue, en toe wou hy nie eers vir my inbring nie. Ek het self alleen ingestap. U weet, wanneer dit seer maak in jou hart. Wanneer hy daar is, jare daarna het hy beroerte gekry, en ek het hom in my huis geneem, en ek het hom versorg. Soos wat die woord van die Here sê, eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng kan word. Al het hy elke keer gevloek en geskel, het maak die saak nie. Daar was vergifnis in my hart, en die dag voor sy op sy sterfbed, toe sê hy, dat hy my kom, en hy sê, ek moes van Kimberley af, Port Elizabeth ry, het hy vir my gesê, ouses, kom sit hier, ek is jammer vir alles wat ek gedoen het. En ek sê vir hom, Dad, weet jy wat, jy is die enigste pa wat ek geken het. Ek het jou lank al vergewe, ek het jou lank al vrygespreek, jy kan in vrede huis toe gaan. 'N week voordat hy dood is, God dank vir pastore wat mense besoek. Het die pastoor hom na die Here toe gelei en hy het op die telefoon het hy almal gebel wat hy gedink het hy te na gekom. En hy het kom regmaak met die Here. So wie is ek om hom te judge? Ons is so maklik om mekaar te oordeel vir dit of haat en bitterheid in ons rond te dra. Nee. Dis nie wat die Here vir ons sê nie. Die Here sê vergewe en bid vir jou vyande. En wees sterk en vol moed, want ek is by jou. En daarom gaan ek nou lees, Psalm 139. Vir die musiekleier, die Psalm van Dawid. Here, U deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan, U verstaan van verre af my gedagtes. U deurvors my en gaan en my lê en U is met al my weë goed bekend. Ons kan niks vir God wegsteek nie. Hy ken ons, hy ken ons, hy deurgrond ons. Want daar is nog geen woord op my tong of U Here, U ken dit geheel en al. U sluit my in van agter en van voor en U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog. Ek kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van U gees en waarheen vlug
van die aangesig. Klim ek op na die hemel, U is daar, en maak ek die doderyk my bed, kyk, U is daar. Neem ek die vleuels van die daarraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon. Wie van ons verlang nie na huisie by die see nie? En hoe bevoorreg is jy, wanneer jy huis by die see het? Ook daar sou U hand my lei, en U regterhand my vashou. En as ek sê, mag ek toch net die duisternis my oorval, en die lig nag wees tot my beskutting, dan is selfs die duisternis vir U nie donker nie, en die nag gee lig soos die dag, die duisternis is soos die lig. Ja, ons lewe is partykeer duister, en dit voel partykeer ons leef in die duisternis, en dit is so donker in my, dat ek geen lig sien nie. Maar wanneer Christus in jou hart is, dan sta altyd lig. Baie keer word ons moedeloos, maar ons moet nie daar bly nie. Ons moet nie in die gat van moedeloosheid nie. Ons moet uitklim, met die hulp van die Heilige Gees. Want U het my niere gevorm, in my moederse skoot het hy my geweef. Hoe wonderbaar is dit nie? Hy het jou niere gevorm. Ek loof U, omdat U so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke. En my siel weet dit al te goed. Jou sielsmens, jou geesmens weet dit. My gebeente was vir U nie verborge, toe ek in die geheim gemaak is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. Here, hoe wonderbaar is U nie. U oë het my ongevormde klomp gesien, en in U boek is hulle allemaal opgeskrywe. Daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Is dit nie wonderlik dat God 'n boek oor jou skryf nie? Sy droom vir jou, soos wat my pa 'n brief vir my ma geskryf het in 1964. Daardie tyd het ons nog briewe gekry, 'n brief wat 'n wonderbare ding was, waar mens kon mee kommunikeer. Jou hartsbegeertes kon jy daarin skrywe. Hoe kosbaar is dit dan vir my, U gedagtes, o God? Hoe geweldig is hulle volle som nie? Wil ek hulle tel? Hulle is meer as sand. Word ek wakker, dan is ek nog by U. O God, as U toch maar die goddelose wou omring, en hulle manne van bloed gaan van my af weg. Ja, daar is tye in ons lewe waar die vyand ons omring, en waar die vyand ons lewe wil kom steel, ons vreugde in Christus wil kom wegvat. Maar ons staan in krag en in autoriteit, want Christus wat in jou is, is groter as hy wat in die wêreld is. Moet jou nie laat mislei, wanneer mense vir jou 'n leuen vertel nie. Moet dit nie glo nie, gaan toets dit. Toets die vrug daarvan. Want dit kan lewens verwoes. En is vandag nog so, daar word baie leuens rondom mense vertel, wat nie die waarheid is nie. En ek wil vandag vir jou challenge, indien jy ooit 'n leuen vir iemand vertel het, gaan vertel vir hulle die waarheid. As jy iemand se lewe besig is om te verwoes, gaan vra vergifnis, sodat almal kan heel word. Want dis toch hoekom Jesus gekom het, om ons te versoen met die Vader. En toe ek die Vader se liefde ontdek, ach, hy is my Abba, hy is my Here, hy is my Papa God. Dis na die Vader toe, want toe ek hardloop deur Jesus Christus, wanneer die dag vir my moeilik raak, deur die Heilige Gees wat Jesus kom verheerlik in my, weet ek, dat die Vader my lief het, dat Jesus gekom het, om ons na God die Vader toe terug te draai. Hoeveel mense is bang vir Vader, want hulle aardse Vader het geval?
Vergewe hom. Spreek hom vry. Spreek jou ma vry. Ag, ek weet hulle maak baie foute, man. Ons maak allemaal foute. Ons het op 'n stadium gesê, ons wil net nie soos ons ma of ons pa wees nie. Maar weet jy wat, God het hulle gekies vir 'n dag soos vandag. Jy het nie 'n keuse gehad waar jy gebore is nie. Wat 'n kleur jou vel is nie. Jy het nie 'n keuse gehad in watter huis jy groot geword het nie. Ek kyk 'n program van 'n 14-jarige dogter wat swanger geraak het en op die straat te woon, want haar ouer huis is onveilig. En toe sy geboorte gee aan hierdie babietjie, besef sy, dat sy hierdie kind nie op die straat kan grootmaak nie. En sy het hom laat aanneem, want sy het vir haar droom vir hom, was om 'n beter lewe te hê as wat sy het. Dalk het jou ma foute gemaak, dalk het jou pa foute gemaak. Onthou net, daar het 'n dag gekom wat hulle gesê het, sê vir haar, papa kom huis toe om met haar te speel. In Christus Jesus sien ek jou vandag, wil ek vir jou sê dat God die Vader jou lief het. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy enige gebore seun gestuur het, sodat hulle wat in hom glo nie verlore kan gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Maar wat is baie interessant is die volgende woorde. Die volgende vers. Kom ons gaan net gou soontoe. Ek wil jou die volgende vers lees want ons quoteer altyd net daardie een skrif. En daardie een skrif is wat ons wêreldwyd verkondig, want so lief het God die Vader die wêreld gehad. Ons is daar. Vers 16. Want God het sy seun, dis vers 17. Want God het sy seun in hierdie wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Vers 18. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. Kom dat ons die Here nie teleurstel nie. Leef voluit, vergewe, spreek vry. En nou wil ek vir jou sê, 'n geseënde Vadersdag. Al het jy foute gemaak, as jy dit bely, sal God jou vergewe. Tot ziens.